slok. Ek wil net graag van hierdie geleentheid gebruik maak om 'n voorwoord te doen namens elkeen van ons. Ons het dit goed gedink om sommer ietsie by mekaar te sit in die vorm van 'n briefie, stemboodskapie, kort videoboodskapie, 'n paar foto's om net vir u as mens baie dankie te sê vir die tydperk wat ons deel kom wees van u lewe en ook om vir u sterkte toe te wens vorentoe wat ook al u pad gaan kruis. Ministerie was vir baie van ons seker een van die beste plekke waar ons onsself kon bevind. Dit was 'n plek waar ons as mens gevorm kon word onder leierskap van u. Die herinneringe wat ons van daardie tyd het was so kosbaar en sal ons dit altyd koester in ons harte vir die res van ons lewens. Sommige mense verdien meer as net 'n dankie. Net soos u. U verdien 'n spesiale plek in elkeen van ons harte. U was een in sy soort. Om met iemand soos u te kon werk was 'n waarborg van ons sukses wat ons vandag het. Hiermee wil ons ook al die eer en dank aan die Hemelse Vader gee vir die feit dat hy u op ons pad gebring het. U het voetspore agtergelaat vir ons om te volg. Dankie dat u ons deur ons foute bemoedig het en dankie dat u nooit opgegee het nie. Dankie vir u vriendelikheid vir al in tye wanneer ons benoud geraak het. Dankie dat u altyd hoop vir ons gebring het. Ons sal u omgee gebare nooit vergeet nie. U is ook 'n persoon wat vir ons altyd geleer het oor hierdie jare om in blydskap te wees, positief te wees en om ook op 'n daaglikse basis in gebed te bly. En daarom wil ek 'n stukkie uit 1 Tessalonisense 5 verse 16 tot 18 lees. Wees altyd vol blydskap. Moenie ophou bid nie. Wees in alle omstandighede dankbaar, want dit is wat God van julle verwag, omdat julle met Christus Jesus verenig is. So ons wil u bemoedig en vra, bly steeds elke dag vol blydskap soos wat u vir ons geleer het. Wees altyd positief, ongeag omstandighede wat op die pad gaan kom en moet nooit ophou bid en moet nooit moet opgee nie. Siekte het sy perke in hierdie lewe van ons, maar dit kan nie die liefde vermin nie. Dit kan nie die hoop verpletter nie. Dit kan nie ons geloof wegvreet nie. Dit kan nie die sielerus verteer nie. Dit kan nie die vertroue vernietig of die vriendskap beëindig nie. Dit kan nie die herinneringe uitdoof nie. Dit kan nie die siel binnendring nie. Dit kan nie die ewige lewe verkort nie. Dit kan nie die gees demp en die krag van wedergeboorte verswak nie. Ons wil hiermee afsluit en vir u bemoedig deur te sê, u sal altyd in ons harte 'n spesiale plek hê. U sal altyd deel van ons herinneringe bly. Ons gebed is egter dat die Hemelse Vader vir u sal seën, dat die Hemelse Vader met u sal wees, dat hy sy beskermende hand oor u sal hou in hierdie tyd wat voor lê, dat u bewaar sal word elke dag, dat hy u sal styf vashou in sy arms, veral wanneer dit moeilik sal gaan, en ook dat hy al sy liefde vir u sal gee sodat u dit kan ervaar. Onthou dat ons baie lief is vir meneer en ons sal u altyd in ons gedagtes bewaar in hierdie tyd wat voor lê. Baie sterkte en liefde van elkeen van ons. Sometimes I fall to my knees and pray. Come, Jesus, come. Let today be the day. Sometimes I feel like I'm gonna break. But I'm holding on to a hope that won't fade. Come, Jesus, come. Hallo meneer, dis David Garnett wat praat. Ek was een van die Engelsmanne wat in die kantoor was. Baie sterkte, baie voorspoed. Dink aan u en al die goeie jare wat ons gehad het. Dit gaan nou effens moeilik in die land en ons sal wel sien wat die toekoms inhou, maar ons probeer ons bes, die van ons wat oorbly en nog probeer,
en dink aan u voorspoed en alles wat mooi is daar. Baie dankie, sterkte. Minister Vlok, dis Esther wat praat, Esther Jenis, was Jacobs al daai jare gelede. Ek moet sê, ek is so verskriklik jammer om te verneem dat het nie so goed gaan met u nie. Ja, kyk, die uitdagings wat met ouderdom gepaard gaan, het is verseker nie makkelijk nie, maar ongelukkig is het een pad waar die meeste van ons normaal moet stap. En al wat ons kan doen, is maar om elke dag ons kracht te put uit die geloof en die hoop wat ons van ons Hemelse Vader ontvang. En daarom ook draai ek een gebed op en ek vra die Vader sy gees dat om die elke dag te versterk en te vertroos na gees, siel en lichaam. Wees asseblief verseker dat daar baie, baie mense is wat vir u omgee en dat u altyd in ons gedagtes en gebede bly in hierdie moeilike tyd. U was altyd vir ons 'n voorbeeld, 'n sterk man, iemand na wie ons kon opsien en ons koester daardie gedagtes. So, wees asseblief sterk, wees verseker van ons liefde en ek bid dat soos wat David in Psalm 23 sê, dat hy u sal lei na waters waar daar rus en vrede is. Baie mooi bly. Hallo meneer, Cliff Walsh hier. Wat ek die meeste waardeer het was ons maandag meetings in jou kantoor waar almal 'n beurt gehad het om hulle stories te vertel. Van die cleaner tot die kommissaris. Ek doen dieselfde met my personeel. Liewe meneer Vloek, u het my leer ken as Alta van Skalkwyk. My naam is eintlik Alicia, maar dit is 'n baie lang story vir 'n ander dag. Ek is so bevoorreg om baie spesiale herinneringe met my te kan saamneem vir die res van my lewe. Dit is herinneringe van u wonderlike sin vir humor en u omgee, wyse raad en liefde vir elkeen van ons by die ministerie wat soos 'n kosbare skat is en my altyd sal bybly wanneer ek aan die lekker daar dink. Mens besef dit nie altyd nie, maar ons leer almal 'n stukkie van die lewe ken deur die tydjie wat ons saam was met mekaar en wat ons weer vorentoe in mense eie lewe herontdek. Dan dink mens terug aan pragtige tye van lag deur al die lekker en ook moeilike dae destyds. Die liefde vir die Skepper is 'n gedeelde liefde en baie dankie hiervoor. Jy was en is steeds 'n voorbeeld in alle opsigte. Baie dankie vir alles en baie liefde, altyd aan u en u gesin en geliefdes. Baie liefde groete, Alta of Alicia. Hierdie is nie tot siens nie, dit is net totdat ons mekaar weer sien, soos die Here wil. Alles wat mooi is en baie liefde. Beste Adrian, jyne, hoe het die tyd nie geloop nie en hoe sou ek nie graag daar by jou wil wees nie, lekker stywe handdruk wil gee, soos daar die eerste aand toe ek en Franna vir jou en vir Corrie in die spesiale afvaardiging in Centurion, Verwoerdburg, Littleton, wat jy dit ook al deesdae noem, gesing het nie en toe ons die lewensveranderende ervaar het, toe jy ons maandag bel en sê, kom sing vir my by die polisie. Ek word 'n kapelaan en Franna tree in by die orkesgroep. Ons maak 'n CD saam met die Soweto koor, majoor Helmina Barnors, hy is nie meer met ons nie, kolonel Mashapu, lewensveranderend. Jy het vergesigte gehad wat ons nie gehad het nie. Vir die eerste keer kry ek en Franna kans om in die parlement te sing. Waar het jy van dit gehoor? Vir die eerste keer skuur ons skouer met die hoogstes van die hoogste. En so sal ek vir jou onthou, Adrian, as iemand wat die topposisies bekleed het, maar nooit ooit dit na sy kop laat gaan het nie, inteendeel na sy voete, waar hy kon kniel en 'n ander man sy voete was. Dit was moeilike tye. Ek onthou daardie nag toe hulle my bel en sê, jou eerste vrou, liewe Corrie, is nie meer daar nie.
toe ek in die huis instap en jou verslaandheid op jou gezicht zien, ik zal het nooit in mijn leven vergeten. Nie. Jy is dier baie diep water en jy triomferend aan de kant uitgekom, nie uit eie krag nie, maar omdat die Heere jou gebruik het. En dit is hoekom ek graag wil deel wees van hierdie groep en ek sê baie dankie dat ons hier mag praten en ook vir jou een liedjie mag stuur. Jy is een warm mens. Die liedjie warmte wat Greta geskryf het, symboliseer vir my iets van as iemand regtig spesiaal uit die mense lewe uit verdwyn, dan is daar die koue kol. En ek wens ons was nader en kon meer kuier en net sommer bietjie met mekaar gesels oor die goeie ou tye. Wat ek vir jou graag wil sê is dat jy hoop gesondheid moet hê. Hoe ouer 'n mens word, hoe moeiliker word dit. Ek ervaar dit nou ook met my eie ouers, my pa is nie meer daar nie, my ma het dementia. En so gaat ons aan. Ons probeer die best van elke dag maak, maar ek wens vir jou 'n helder verstand, 'n fikse lyf, 'n entousiasme en 'n kreativiteit wat nooit sal wyk nie. Jy het 'n verskil gemaak in my lewe. 'N paar mense het my lewe onomkeerbaar verander en jy, Adrian Vlok, was een van hulle. Dankie dat ek jou my vriend kan noem. Goed gaan, Ines. Hallo meneer Vlok, baie geluk en mooiste wense. Ons dink spesiaal aan u vandag en hoop dat die toekoms nog vol baie mooi dinge en vrede en liefde en geluk sal wees vir u en die gesin en die kinders allemaal. Dis lekker gewees om spesiale liedjie vir u op te neem. So baie liefde, Greta. Van die son een pak vir die koues wat gaan kom, want vandag was 'n warm dag, my huis was vol van son. Ach, as ek maar net kom, die son lig deur die blare, voel vat aan my deur, en in die strale sien ek die warmte se kleur, en ek wens jy kon weer kom en loer nog 'n keer. Ach, as ek maar net kon, het so warm wees heel jaar hier by my. Soveel meer as warmte hier by my kon kry, maar ek weet nog nie waarom en nie hoekom laat my stom, want dis koud in my voorhuis vanaand. Sal my weer kan genees, want ons saam wees kon lewe, hou en hou en hou. Ach, as ons maar net kon, dit so warm wees heel jaar hier by my. Jy is soveel meer as warmte hier by my kon kry, maar ek weet nog nie waarom en nie hoekom laat my stom, want dis koud in my voorhuis vanaand. Hoe gaan ek mens weer word, dis winter sonder jou? Wie sal vir my kom sê, jy's alles waarvan ek hou?
sal ek die antwoord vind op hierdie koue vraag. Waarom, o waarom, dit so warm wees, heel jaar hier by my. Jy sal soveel meer as warmte hier by my kon kry. Ek weet nog nie waarom en nie hoekom laat my stom, want dis koud in my voorhuis vanavond. Dit sou warm wees heel jaar hier by my. Jy sou soveel meer as warmte hier by my kon kry, maar ek weet nog nie waarom en nie hoekom laat my stom, want is koud in my voorhuis vanavond. Dis koud in my voorhuis vanavond. Hallo meneer Vlok, dit is Tini wat praat, hier by my en Annemarie. Gaan dit goed? Ek vertrou dat ons dieselfde van u kant af kan hoor. Ek wil graag vanmôre gebruik maak van die geleentheid vir om te sê baie dankie vir 5 jaar wat ek saam met u op kantoor kon wees. Ek het baie geleer, ek het baie gesien, ek onthou baie dinge en dit is iets lekker om na terug te kyk. Dankie vir die manier waar u met ons as personeel gewerk het, en ek vertrou dat dit in die toekoms met u nog baie lank baie goed sal gaan. Vir 'n boodskap op die pad vorentoe stuur ek net vir jou die versoek, luister tog gou of lees gou op Jesaja 43 vers 1. Baie sterkte by u. Groete, hoor. Meneer Vlok, ek was eens gelukkig gewees om deel te kon wees van die groep wat saam met u beweeg het. Destyds as 'n fotograaf het ek baie saam met u rondgery, baie saam met u gevlieg. Ons het baie by u geleer. Ek het baie goeie herinneringe aan daardie tyd. Dit was ook in daardie tyd wat ek as fotograaf saam met u gevlieg het, wat ek in my oog geval het op een van die lugwardinne. En ja, ons is getroud. Corrie en ek het 2 pragtige dogters. Danksy u deelname ook daarin, dat ek saam met u kon rondry. Ek het baie goeie herinneringe en ons sal u altyd onthou vir die mens wat u was. Sal ook nooit ouma se koeksisters vergeet nie. Daar was daarom niemand wat 'n koeksister kon bak soos sy nie. Baie sterkte vir u. Ek hoop ons gaan iewers weer 'n reunietjie kan inwerk. Dat ons weer almal by mekaar kan wees en weer saam met u kan lag en gesels. Hoop om u weer daar by die Sparhoek raak te loop. Mooi dag. Goeiedag meneer Vlok, dit is Pieter hierson. Ek wil net meneer sê namens my en my vrou baie sterkte in ons gebede en in ons gedagtes. En ek weet meneer se geloof is ook baie sterk. So ons wens meneer alle sterkte toe. En wat jy voorreg was dit nie vir my gewees om 'n legend soos meneer te kon leer ken het nie. Daar's baie dingetjies wat meneer my in my jong loopbaan as polisman geleer het, wat ek tot vandag toe nog toepas in my eie lewe. So baie dankie daarvoor en daarvoor sal ek vir meneer nooit kan vergeet nie. So baie sterkte daar vir meneer en alle voorspoed.
Hallo minister, dis die stem hier, Piet. Ek wil net kort boodskap vir u stuur om u sterkte toe te wens, maar sommer net groete te sê ook. Ek sê nou die dag vir iemand dat die beste tye van my lewe en loopbaan was by die ministerie van Wet en Orde. Al die hoogtepunte en laagtepunte wat ons moes beleef in 'n land wat in storm en drang was. Dis goeie tye gewees en baie tere herinneringe wat 'n mens vir altyd sal koester. Ek wil vir u iets kort lees wat ek dink u sommer dadelik gaan erken. Dis 'n gesang of 'n gedig en dit het baie betrekking tot die polisie. Wagter wakend op die mure, sê my wanneer wyk die nag? Ag, ons stel die donker ure tot die skemering van die dag. Wanneer sal die son se strale mense uit verwarde dwaling roep om in die helder lig hul lewe in te rig? U, o Jesus, ewig sterkte, laat geboeides vry uitgaan. Deur u reddingswoord en werke word die weg tot God gebaan. Ons sien eens geslote harte oopgaan deur u lydensmarte, hoor uit sonde nag bevry, dat hul nou u naam bely. Wagter waarsku tog terdee, dag is hier, maar ook die nag. Laat ons dan nie in die duister ween naloop in die helder dag. Keer ons om in al die werke trou te staan, o ewig sterke. Laat ons dien in liefde trou, waar u die gemeente bou. Minister, baie sterkte en mooi wense. Ons dink aan u. Meneer Vlok, baie sterkte met hierdie onbekende pad wat u nou moet stap. Weet net dat ons Vader elke tree saam met u neem en u nooit sal verlaat nie. Baie dankie vir die leier wat u vir ons was. Maar bovenal was u vir elkeen van ons 'n vaderfiguur. Met baie liefde, Kobie Lloyd Enslin. Meneer Vlok, ek dink met soveel goeie herinneringe terug aan al die tye saam van 1988 tot 1993. Ons het soveel dinge gedeel en dit wat altyd vir my sal uitstaan is hoe u ons deelgemaak het van die proses. U ons nie uitgesluit het met die veranderings nie. U het vir ons gesê het en dat u ons ingesluit het ook by die medalje parades en elke uitnodiging wat u gekry het. U was regtig vir my 'n baie goeie voorbeeld van hoe 'n leier moet wees. Dankie vir al die goeie herinneringe en vir al die liefde. U sal altyd baie sterk in ons gedagtes bly. Etty Grobler, was daai tyd Etty Tanyaser. Dankie vir al die liefde. Goeiedag meneer Vlok, dit is Phoebe van Dyk wat vir jou boodskap stuur. Ek was bevoorreg om in die 90's saam met u en generaal van der Merwe parlementêre dienste te verrig. Ek was verder ook bevoorreg om saam met so 'n groot groep wonderlike sterk mense te kon gewerk het, wat ook mentors was vir my en vir my baie geleer het as 'n jong polisie sergeant. Ek wil net graag vir u baie sterkte toewens vir die gesondheid en as ook vir die res van die jaar, dat u nog 'n jaar gespaar sal bly vir u familie en vriende. En dit sal hopelik ook baie lekker wees om weer in die toekoms 'n reünie te kan hê wat Letty vir ons moontlik kan reël vorentoe. Baie sterkte vir u en dink aan u elke dag. Groete en liefde, Phoebe. Hallo meneer Vlok, Herman van Deventer. Hoop dit gaan baie goed daar. Toe ons laas gepraat het, het die vir 'n operasietjie gegaan en ons is vol vertroue dat dit nou beter gaan. Baie sterkte met die gesondheid. Ons hoop dit gaan baie goed gaan. Ons dink en bid dit vir u. En dan het ons ook goeie nuus gekry. Ons gaan ouma en oupa word so by middel Mei volgende jaar. Ons is baie opgewonde. Ja, mag die Here u ryklik seën
En ons bid werkelijk dat die Heere jy sal gezond hou en dat jy sal goed aangaan. En jy bly heeltyd in ons gedagtes en ons dink baie aan jy. Oom Adrian, dis Magda hierdie kant. Of Maggie, soos wat jy altyd so liefdevol met my gepraat het. Vandag wil ek net dankie sê. Dankie vir die vriend wat jy altyd vir my is. Dankie dat ek die voorreg gehad het om skouer aan skouer saam met jy te kon werk. Ek plaas jy in die hande van Jehovah Rafa en ek bid vir jy gezondheid toe. Ek bid vir jy genade elke dag nuut. En ek sê vir die Here, hou hom styf vas. Jy ken sy hart. Baie liefde, Maggie. Goedemorgen, meneer Vlok, Etienne van Baltier. Ik wil net vir u sê, baie dankie vir alles wat ons by u geleer het. Baie moeilike omstandighede op de aanstelling gewees. Wens u goeie gezondheid toe en al u hartswense waar te word. Baie dankie, mooi bly. Dag sê meneer Vlok, of sal ek sê oom Adrian. Het is Christo du Plessis hierso. Ek verstaan dat het op hierdie stadium nie heeltemal so goed met die gezondheid gaan nie en dat die een paar uitdagingkies het wat jy moet mee deel op een dag-to-dag basis. Ons weet allemaal dat uitwoord nie vir sissies is nie, maar wat ek ook weet is dat jy nie sommer een sissie is nie. So van my kant wil ek net sê baie baie sterkte en ons hoop dat het gauw beter gaan, dat jy nog steeds een goeie kwaliteit van lewe sal hê en dat die jare wat oorbly vir jy tot seën en vir jy familie en vriende tot seën sal wees. So dit is my kort boodskap aan jy en ons hoop het gaan regtig beter. Alles van die beste en sterkte, tot ziens. Een van die mooiste gedagtes wat ek as Ronel Dipnaar het van u meneer Vlok, was die aand wat meneer in tuinhuis gaan veg het vir poliesmanne se verhoging. Dit was in die tyd toe ons nie verhoging gekry het nie. En meneer was bereid om meneer se ambt neer te lê as minister van wet en orde. Meneer het opgestaan vir elkeen van ons en sal dit altyd een van my mooiste herinneringen wees wat ek nooit sal vergeet nie. Daar was onder andere die wonderlike besoek aan Robben Eiland voor meneer Vlok klaargemaak het. Meneer was een van my grootste rolmodelle, 'n persoon met respek en integriteit gehad het en nog steeds het. Dankie vir so baie wat ek by meneer kon leer. Ek bid ook vir meneer se gezondheid en vra dat die Hemelse Vader u sal bewaar op die lewenspad vorentoe. Liefde, Ronel. Vlok, dit is Willem de Wet wat saam met u gewerk het terwyl u adjunkt minister van polisie gewees het en ook later minister van polisie. Ek het saam met u gewerk toe jy in die Kaapstad kantoor van die ministerie. Ek wil jy net sterkte toewens en my gebed is dat jy goeie grijsjare sal het en dat jy net genot sal put uit die kinders en allemaal wat daar rondom jy is. En my gebed is dat jy sal gezond word en dat jy die kleinkinders en die kinders sal kan geniet. Ek wens jy alle sterkte toe en jy is altyd in my gebede en jy is ook altyd in my gedagtes. Ek dink baie daar, dink ek aan die tye wat ons saam deurgebring het by die ministerie. Alle sterkte en een hoop op een goeie toekoms vir jy. Dankie. Goeiedag meneer, die tyd op jy personeel was een hoogtepunt in my loopbaan. Dankie vir die voorreg. Gods rykste seën en sterkte vir u. Steve van Rooyen.
Ek onthou toe ek hom die eerste keer gesien het. Ek was 'n jong polisman, blink oog, vol avontuurlus en reg vir die wêreld. Ek het al gehoor van die minister. Hy was per slot van rekening ons allemaal in die polisie se baas, maar het hom nog net op TV en op 'n afstand gesien. Met die geleentheid om geplaas te word as deel van die spesiale wagenheid se ministerie afdeling, het die eer my te beurt geval om by die baas se kantoor te werk. Toegangsbeheer by die ingang na die ministerie het ek saam met 'n paar ander gedeel. Ons het in groepies van 2 saamgewerk, eers saam met Willem Els, toe saam met Kobus van die Kerk en later saam met Clifford Wells. Vanaf 1988 tot 1990 was dit die routine. In die tyd het ek minister Vlok baie keer gesien, omtrent daagliks as hy in Pretoria was. Hy het altyd tyd gehad om vriendelik te groet, sy hand uit te steek en 'n handdruk te gee, uit te vra oor my gesin, ietsie te deel van rugby. Hy het geweet ek is mal oor daai game. Dit het 'n blywende indruk gemaak op my, dat die baas tyd sal neem om met my te deel. Iets wat nie noodwendig deel was van die polisie en of Afrikaner opset, soos wat ek dit tot op daardie stadium ervaar het. Van net 'n werksopset was my belangstelling nooit die politiek nie. En tog het ek telke male kon agterkom dat minister Vlok nie geskroom het om besluite te neem en daarvoor pa te staan nie. Hy was, is steeds daardie man wat jy van wil hou, kon vertrou en het sy liefde vir die manne en vroue in blou hoog opgestel. Dit was 'n eer om met die 2 jaar wat ek deel was van Wet en Orde te werk, waar hy die kitaar geslaan het. Later in sy lewe het hy ook nie geskroom om nederigheid en berou te toon aan diegene wat hy seer gemaak het nie. Dit het hom onbemind gelaat by baie, maar ek het net soveel meer respek en deernis vir die man gekry, want hy het gewys dat medemensliefde en geloof in God eerste staan en nie dit wat ander van jou sê of dink nie. Weereens 'n groot en blywende indruk op my gemaak. Ek het jare later, nadat ek uit die polisiediens bedank het, om eendag in die Centurion Mall raak geloop en het hom gegroet. Hy het my hand geskud en my op my naam genoem en gevra hoe dit gaan en nooit gelyk of hy haastig was en op 'n ander plek wou wees nie. Dit was lekker om met hom te gesels en dit het my gewys hy's 'n mens, iemand wat tyd het verander. Groot waardering daarvoor en beslis 'n awesome voorbeeld. Ek geniet elke keer as ek deel kan wees van hierdie unies en bymekaarkomste wat Letty reël. Dis nie altyd moontlik om by te woon nie, maar die kere wat ek en my vroutjie Marlene wel bygewoon het, was nie net special nie, maar is diep in die hart geberg, pit kos vir my ou dog. Ek is vreeslik jammer om te verneem dat minister Vlok siek is. Dis nie lekker nie, maar ek vertrou hy weet waar sy krag lê en dat hy reg is om die liewe Vader tegemoet te gaan. Ek bid vir jou, minister Vlok. Ek sal altyd met 'n vonkel in my oog onthou dat jy 'n great man is, 'n great baas was en 'n awesome voorbeeld was wat op my 'n blywende indruk gelaat het in die moeilikste tyd wat die polisie en ons land deurgegaan het. Saluut. Goeiedag meneer Vlok, wat 'n wonderlike voorreg om net vir u 'n boodskap te kan stuur. Ons wil vir u dankie sê vir die wonderlike voorbeeld wat u vir ons is en hoe kosbaar u vir ons is. En mag die Here u deur hierdie seisoen van u lewe net sal dra met groot wysheid, krag, liefde en ongelooflike baie genade. U moet 'n wonderlike dag hê en baie sterkte vorentoe. Liefde, Zelda. Geagte meneer Vlok, u skreeu te my gedagtes en ek deel graag met my vriende staaltjies uit ons tyd saam. Baie sterkte, Chris Pretorius, Adsec Ministersraad en Administrasie Volksraad 94. Tot ziens meneer. Ja, goeiemorgen meneer Vlok. Frik en Nelly Stofberg. Ja, dat is ook jaren geleden wat ons baie gekruis het. Maar dit is goeie herinneringen wat ik nogal heb daarvan. En intussen tyd die jaren zo vannacht bij ons voorbij gegaan. Ons doe zelf moet bietjie vinniger maken. Vinnig loop, want die ouderdom hap aan mekaar hier aan ons haakskeene. Maar van ons kant af wil ons net sê baie sterkte
Ik vertrouw dat het zal goed gaan met u. En ja, wat meer kan een mens vragen? Hier is een vrede en vreugde voor die dag wat voor lê. Groeten van die twee van ons. Mooi blij. Bye. Adriaan Vlok, die mens wie diep spore getrap het op verskeie gebiede, maar ook so in my lewe, Hercules Heysersen. Dit was verseker van die beste tye in my loopbaan. Die koffie om die konferensietafel soggens, die griepinspuiting in die ministerie jaarliks, jagtrips, die eie wat op die generale se gesigte gesmeer was, in middernagtelike ure terwyl hulle wakker gemaakt was op spanboue. Elke liewe personeellid by wie ek iets kon leer, ek salueer julle. Sterkte meneer Vlok, u is in ons gebede. Meneer Vlok, dit is Hannelie Esterhuise. Meneer sal my dalk onthou met my vorige van wat grobler was. Ek het in 1990 tot 1991 daar gewerk as 'n media navorser. Nadat ek my BA honeurs in politieke wetenskap by Tikkies voltooi het. Ek het niks van die polisiekultuur geweet nie, maar u werksomgewing en menswees as ook die personeel het dit vir my baie maklik gemaak om aan te pas. Ek onthou meneer as 'n nederige mens wat altyd tyd gemaak het vir u personeel. U het 'n blywende positiewe invloed op my lewe gehad. Bid vir u en u familie. Liefde, Hannelie. Tyd se kleur. Die tyd blom uit in roospink geure van nuwe lewe tot blink blink kleure. Dou druppels teen 'n venster ruit. Dan groei die tyd tot vlyvars groen, wat tyd staan in die kamerseisoen van speel bestaan. So bloei die tyd tot skarlaken rooi, van groot wees glorie, 'n rondom talie lewe van pulsende euforie. En onverwags waai die tyd grou-grys storms om ons heen. Struikelend val ons, tuimelend, tot nietige niks van brose menswees. Tog troos die tyd altoos, met engelwit gefluister, as ons sweef deur donker duister, verlate, vergete, hoor ons die sagte ego, kleerloos, tydloos. Genade tyd, genade tyd. Gegroet meneer Vlok, by wyse van bekendstelling, ek is Marius de Wit Dippenaar. Een mond vol, soos hy self eendag lang gerede aan generaal Henry de Wit gesê het, toe hy my aan die voorgestel het. Destijds was ek die sekretaris van die generale staf en die skakelofficier tussen die kantoor van die kommissaris van die SA Polisie en die ministerie van wet en orde. Maar dit was lang gelede, hoewel die herinneringe vlak lê en die verlange na die goeie ou dae steeds die hart omvul. Goeie ou dae wat seker nie toe aldag so goed en lekker en sonder probleme was as wat 'n mens graag sou wou gehad het. Ek verkies echter om daardie dae van sterk lyding, positiewe samenwerking en 'n aangename en vriendelike tydsgees vir ons klompie daar op die 7de en 10de vloere van wagthuis te onthou. En dan verlang mens na almal wat toe deel van die span was, maar weens omstandighede van die tyd en nuwe verantwoordelikhede en selfs nuwe loopbane nie kontak kon behou nie. Maar soos Paulus in 1 Tessalonisense 2 vers 17 sê, wel het die oog,
maar nie uit die hart nie. Die verlange was nog altijd daar om allemaal weer te zien en vir u in die besonder. Hoewel persoonlijke contact zeker niet meer moontlik is nie, het ons toch hierdie besondere moderne technologische middelen om te kan communiceren en mekaar weer te kan zien. Foto's, video's en deesdae Zoom en sulke goeders wat ek in my jonger dae nooit kon voorsien nie. Ek stuur dus maar een foto of twee en hoop en vertrou dat jy dit weer by jy beeld sal opwek van iemand wat lang terug een keer op een pad saam met jy geloop het en wat goeie herinneringe koester van daardie paar tree wat ons op ons eie paradegrond saam in pas was. Ek hoop jy sal vaag weg onthou. Ek sal nooit vergeet nie. Die meest gevreesde woorde wat ons destijds van ons minister kon hoor was: dit is onbevredigend. Dit is nou maar wanneer iets die minister nie geval het nie, wat somtijds nogal heel dikwels kon wees. Gelukkig was ek dit gespaar, maar ek het geweet, as minister Vlok daar die woorde sê, is jou lot verseël. Jy gaan een verbale pak slaag kry so seker as jy lewe, en dit wou niemand hê nie. Hierbij sluit ek dan af, meneer, hierdie ding van oud word en contact met mekaar verloor en nie meer elke dag communiceer nie, is nou sommer heel onbevredigend. Maar gelukkig kan ons nog steeds blijdskap hê in ons gedagtes aan mekaar en in ons herinneringe aan goeie tye. Ons kan groet met vreugde dat ons paaie gekruis het en dat ons eentyd hande kon gevat het. Ons het saam gebid en lofsange gesing. Eendag, miskien nie meer so ver in die toekoms nie, sal ons allemaal weer by mekaar wees. Seënwense. Goeienaand, meneer Vlok. Dit is Henk Sutherland. Hoe gaan het met meneer en met die gezondheid? Ek was meneer se persoonlijke motorbestuurder vanaf 1994 tot en met 1998. Eerst by die departement van verdediging gedurende die tydperk wat meneer adjunk minister van verdediging was. En toe was ek departementeel oorgeplaas na die polisie waar meneer minister van wet en orde was. Dit was vir my baie aangenaam om vir u as 'n persoonlike motorbestuurder te werk. Graag wil ek vir u baie sterkte en gesondheid toewens vir die pad vorentoe. Groete, Henk Sutherland. Beste meneer Vlok, ek het nou Letty se boodskap gehoor en gehoor u het so 'n paar keer na die hospitaal gedraai en ons glo dingetjies gaan alles nog regkom en in plek val. Ons word ook maar almal met die jare bietjie ouer. Ek self was maandag 55, so mense kan nie glo hoe die tyd aanstap nie. Maar dit is Salome wat praat, wat by Roof en Leon gewerk het. En ja, ek dink nog soos gister terug aan my lekker verjaarsdagpartytjie daar by Letty. Ek hoop dit het net mooi daal voor en toe. En ja, mens, hierdie goedjies tref mens maar soos mens ouer word. Maar onthou, daar is baie mense wat baie lief is vir jou. En natuurlijk Jerees is elke dag daar om oor u te waak en solank mens net altyd in hom kan vashou. So dit is maar my kort boodskapie, baie liefde, dit is van Salome Reyneke. Tot ziens. Beste meneer Vlok, is een goeie tyd waar ons allemaal onder die vleels was. Dit is een tyd wat gekom het en is een tyd wat gegaan het. Maar die belangrikste is, toe die span opbreek, die achievements wat die span wat onder u gewerk het, bereik is, kan, is ongelooflik. Meneer, baie dankie dat u een goeie sin vir humor het. U sal seker nie weet, in die aande wat u weg is,
moes ons kompel personeel nog blij saam met generaal Kalitz en aan het cricket gespeel is rekkies wat soos cricket wel gemaakt was teen die deur. En dan wacht ons tot generaal Kalitz uit sy kantoor opstaan en kruip ons weg. Maar dankie vir die sin van humor. Hy is iemand aan wie ons kan opkyk. Dankie meneer Vlok. Hallo meneer Vlok, de wet Bernardo hier so. We hebben net een vinnige boodskap om hallo te sê, om te hoor hoe gaan dit. Ons hoop dinge is ok daar en dat dinge goed sal uitwerk. Ek dink baie terug aan ons tye saam met ons gewerk het. Dit was baie goeie tye gewees vir my. Baie geleer, ongelooflike dinge ervaar. Goeie tye gehad met parlementêre diens, geleenthede wat jy vir my gegee het wat ek nooit sou gehad het nie. So ek wil net ook vir jy dankie sê daarvoor. Het is jammer, ek kon jy nou nog nie sien wie nie. Ek werk maar meeste van die tyd oor see en ek het baie tyd in die buitenland spandeer. So ek kon nou nie die vorige reunie maak ongelukkig nie. So ek hoop dat het sal beter gaan met jy en so wens jy al die voorspoed toe vir die tye wat voorde. Goeiedag meneer, George Kellerman uit Stasiebevelvoerder, Wedabrug hier. Dit is my voorreg om langs hierdie weg een paar woorde te kan sê. As mens oud word, blaai dikwels deur ons lewensboeke. So het ek op my lewensboek die bladsy van minister Vlok gekry. Meneer, as ek so terugdink, het ons lekker tye gehad met u aan die stuur. Ek en 'n paar manne was altyd getaak om ter ondersteuning beveiligingsdienste by die optredes te kon doen. Ek onthou hoe u die manne wat sigbaar was altyd 'n handdruk gegee het. Dit het 'n blywende indruk op hulle gelaat. Ek onthou hoe ons die verkiesingsuitslae in die onthaallokaal by die huis te Henriestraat 52 gevier het. Onthou u die 5-jarige herdenking van Wedabrug polisiestasie waar u en senior offisiere van die mag baie nie meer met ons nie bygewoon het. Al Debbo was die gaskunstenaar en het ons met sy lawighede vermaak. Ek onthou die fakkelloop waar Wedabrug 'n lafenispunt was. Getroud met die voorvalleboek, die mooi handskrif inskrywings tydens besoeke. Hy was ons reservis by ons. Die mooie woorde en briewe wat ek van u en mevrou Corrie ontvang het, sal ek altyd koester. U het ons geleer om julle deelsaam te wees, om 'n beker koue water aan 'n behoeftige te gee. Baie dankie vir u goeie werk by die Feed a Child organisasie. U het ons ook van versoening geleer, iets wat in hierdie mooie land van ons van kardinale belang is. U verjaar Desember, ek wens u vir die nuwe lewensjaar en die toekoms daarna net vrede, vreugde, voorspoed en 'n goeie gesondheid toe. Seënwense vir u. Ek sal eer u. Groete, George. Hi, Mr. Adrian. I often think back to the many days that I spent working with you in the Ministry of Law and Order. There were good times and bad times, but it was indeed an extremely interesting period in life. It is such a pity that our dreams for a united, peaceful nation did not come to fruition. Kind regards, Barry Barnard. Hello, meneer. Dis Adrie. Vandag wil ek sommer net dankie sê vir dit wat meneer en Corrie in my lewe beleef het. Dis so baie en vandag kan ek soveel baie meer vir ander mense gee en doen omdat ek by julle geleer het. Ek weet meneer se gesondheid is nie meer wat dit moet wees nie.
maar het kom sommer net by my op dat David het nie regtig geweet wat Goliath se sterkte is nie, want hy was te veel gefokus op wie God is. En wag meneer dat wanneer daar omstandighede is, 'n Goliath weet wie God is. Ek weet dit is meneer se anker en ek weet meneer hou so vas aan die Here. Iemand het eendag gesê, begin to live as though your prayers are already answered. En ek dink as ons so gaan begin leef, asof die Here reeds ons gebede beantwoord het, gaan ons net heeltemal en totaal anders leef. Ek wil sommer net afsluit met Psalm 46 vers 10 wat sê, wees stil en weet dat ek God is. Blessings vir meneer, en ek is so lief vir meneer en ek het soveel waardering vir dit wat meneer in my lewe beleef. Baie dankie. Goeiedag meneer Vlok, dit is Karin van Bakstroom, Bakkie se vrou, wat die boodskapie namens Bakkies vir u stuur. Ou Bakkies is nie meer met ons nie. Bakkies het altyd die grootste respek vir u gehad. Die gemaklikheid waarmee u altyd met ons verkeer het en u nederigheid sal ons altyd onthou. Ook u kersfeespartytjies wat die kinders so geniet het. Ek hoor u gesondheid is nie van die beste nie, so ek dra u aan ons geneesende Vader op en bid dat hy sy geneesende hand met liefde oor u sal hou. Mag u altyd ons dierbare Vader se warmte, nederigheid en liefde ervaar. Mooi bly, Bakkies en Karin. Goeiedag meneer Vlok. Ek dink jy sal my seker nog onthou daarvan die ou streek hoofkantoor Witwatersrand waar ek die skakelofficier gewees het van sê maar so 1989 af tot 2017 toe ek afgetree het. Jyself en ons skakelofficier het ons baie vergaderings bygewoon. Nationale vergaderings soos by Milieuskop. En as ek ietsie kan onthou wat my nou bygebly het van my Leeuskop en waar het ook dan nou teenwoordig was, is het natuurlijk een aand gewees wat ons een bietjie gebraai het na een vergadering. Daar hebben die lapa rondgestaan, daar gesels en dit het net goed gegaan en die ouwens het gekuier en iets wat doodstil gesit daar so en allemaal dopgehou en met allemaal gesels, soos het altyd was. En so het ons toe nou later aan een bietjie moeger geraak, want die geselsery en die kuierry het daarom nou hier in die vroege oggendure ingegaan. Maar jy het gesit en jy het allemaal fyn dopgehou, dan ook seker van die mense wat ons baie fyn dopgehou het. En so het die ouwens weggeglip en hulle het gaan slaap. En dit natuurlijk teen die protokol en so aan, nie is gevra toestemming nie, gegroet nie, somme net so weggeglip. Dan nou 2:30 daardie oggend, of sal ons nou sê, die volgende oggend, wie daag toe nou op daar in die slaapsaal, dit sal hy self wees in een klompie van die manne, en daar word mense wakker gemaak wat geïdentificeer was as hierdie wegsluipers wat dan nou sommer gaan slaap het, en dit mag ons nou nie wees nie. So het u dan nou ook daar so een wekker gehad, onthou hom baie goed, en die ding kraai soos 'n haan, en dit is dan nou teen daardie ouens se oor vasgedruk, en so het die ouens natuurlik met die hels hulle waai wakker geword, hulle vrek geskrik, ander mense het wakker geword, en alles is die mekaar daar. En
daar was een ou geweest wat langs mij geslapen had, daar zo. En hij het weggeglip. Deur die venster uitgespring toe, hy sien hier, kom in die vlok, en sy dinge. En daar zo is een groot bottel in die hand. En daar is uie in die andere hand. En ek weet nie wat, so slechte goed is, wat is alles. Daar moes geëet het die aand, die willens en wetens. En ons het geëet. Maar nou hierdie mannetjie wat weggehardloop het, van die mense en die self het daar in die gangetjie by mekaar gekom, die mekaar geloop, daar goeie taktiek. En toe nou daar so, het allemaal uitgestap, een het oorgeblij. En hier kom die man dan nou weer deur die venster teruggeklim. En hy is net so bezig om langs sy bed recht te maak, om in die bed in te klim. Toe word hy stevig hier onder die bed, aan sy enkel vastgevat. En kyk, dan skrik een man mos. En dit was een gillery geweest daar. Nou kyk ek ons nou die story so en ek begin kliphard lag daar so. Nou ja, ek moes dit ook nog nie gedoen het. Word daar sommer een stuk ui in my mond gedruk en ek was een slik daar so van die bottel moes gevat het. En dit was ook my hel geweest. Maar het was goeie ou dag geweest daar. He. En mense verlang my baie terug. Dit is nou maar net eenvoudige feit. Maar wat ek wil doen is, ek wil vir u een wonderlike, wonderlike kersttyd. 2021 is bezig om uit te gaan. En ek wens vir u 2022 vol goeie gezondheid. En baie seëninge. Ek hoop u gaan die jaar geniet. Om Adriaan so bietjie meer as 30 jaar gelede jy altyd vir ons gesê, ons skrik van niks. En dit was vir ons, het nie geskrik nie. Ons het deurgedruk. Nou in ons ouer wordende dag wil ek dit vir jou herhaal. Onthou ons skrik van niks. En as ons dalk skrik so nou en dan, dan weet ons waar ons hulp vandaan kom. Soos mens ouer word, dink jy terug aan goeie tye wat ons saam gehad het. Ek dink aan media voorligtings, Lambert's Bay, die Muisboskerm, Rigtersveld, lekker sing en uiteindelik die reeldans daar by Kobos. Dink terug daaraan, dit was goeie tye en dit hou mense gedagtes vars. Ek dink aan jou in die tye wat voorlê, staan sterk en ek bid vir jou. Groete om Adriaan, André Pruys. Om mee te begin wil ek net al die eer en dank aan die Hemelse Vader gee, dat ek vandag nog die voorreg kan hê om vir u 'n boodskapie te kan los. Ek het die voorreg gehad om as 'n jong polisiedametjie aangestel te word in u kantoor in Kaapstad. En ek onthou nog, dit was my kapelaan wat my ooreed het om aansoek te doen vir die pos. En ek het net vir hom gesê, my kapelaan, ek kan nie, die pos is net, klink net vir my te groot. Maar op die einde van die dag was die Vader goed vir my en is ek aangestel toe in die kantoor. Ek was verskrikkelijk senuweeagtig, vooral op my eerste dag, en het die heel tyd in my gedagtes gemaal, dat hoe gaan ek in hierdie kantoor werk met al hierdie mense, sulke professionele mense. En op die einde van die dag was allemaal my so goed gesind, het my so mooi by my hand gevat en my gelei, eet my altyd motiveer en op die einde van die dag was dit so wonderlike voorreg toe ek begin, soos hulle nou in Engels het, toe jy nou ingesettel raak om te kon besef, maar hierdie is absoluut 'n wonderlike klomp mense by mekaar. Ek is wel aan die diepkant ingegooi en ja, die swem het nou soms moeilik gegaan, maar dit het werklik waar mettertyd soveel beter gegaan. Die leer, dit wat ons geleer het, en ek dink baie mense sal saamstem, ek dink die leer was so baie, ons het so baie geleer in terme van onsself, hoe moet jy optree, hoe moet jy mense benader, hoe moet jy met mense praat, en ek dink daardie leer wat ons in daardie kantoor gehad het, is werklik waar hoe ons vandag
gevorm is as mens. Dis werklik so. En as mens terugdink daaraan, kan een mens nie anders daaroor redeneer eers nie. Natuurlik was daar baie pret op tye gewees in die kantoor. En natuurlik sal niemand die story vergeet toe ek natuurlik die potplante so bekyk het in daai gang af. En ek het net besef, maar niemand geef hierdie arme potplante water nie. En ek het toe nou een dag besluit dat ek wil hierdie plante bietjie nat maak, want niemand gee oor hulle om nie. En natuurlik nou die emmertjie met die water gaan haal en al die plante in die gang water gegee. En tot my verbasing het ek gesien dat al die water loop ook by die plante of by die potte uit en ek kon dit glad nie verstaan nie. En toe is daar vir my gesê, luister, jy het nou natuurlik vir hierdie moderne plastiese plante water gegee en ai, het ek so skaam gevoel, maar gelukkig is dit een van die herinneringe wat tot vandag toe baie mense oor kan praat. So ja, ons het so baie geleer, soos ek sê, die samenkoms in die in die kantoor, die thee drink, die storiekies wat ons vir mekaar kon vertel. Daar het ons werklik gesien dat jy omgee mens is, dat jy werklik uitreik na mense toe en dit was altyd vir ons so wonderlik, 'n wonderlike voorreg om net daar te kon sit informeel en net lekker te kon gesels oor die dinge van die lewe. Dis die dinge wat ek dink baie van ons mis. Al die wonderlike geleenthede wat ons gehad het om by te woon, die spanboue, die pret wat ons daaromtrent gehad het, die funksies, die baie formele geleenthede en ag, daar's so baie om op te noem en ek dink dis van die herinneringe wat ons altyd vas sal koester in ons gedagtes. Toe ons egter as span moes opbreek voor die nuwe regering oorgeneem het, was dit seker een van my hartseerste dae en ek dink ook vir soveel ander ook. Maar ons het dit toch aanvaar, want jy het ons so bemoedig in daardie tyd. Maar ja, die breek was eindig gewees vir baie van ons. Maar ons het dit, soos ek sê, aanvaar. Tyd het baie gevlieg sedertdien. Tyd staan nie stil nie, maar herinneringe sal nooit uit ons gedagtes uitgevee kan word nie. Ek dink dis iets wat ons altyd sal bly koester. En ek wil ook graag afsluit en die seën oor u uitspreek soos in Numeri 6. In Numeri 6 het God aan Moses gesê dat Aaron en sy kinders en sy seuns die kinders van Israel sal seën met 'n buitengewone uitspraak van veiligheid, genade en vrede. Hierdie gebed staan ook bekend as die gebed. Die gebed lees egter dat die Here seën jou en hou jou. Die Here laat sy aangesig oor jou skyn en sal jou genadig wees. Die Here lig sy aangesig op jou op en gee jou vrede. So vandag sê ek net baie sterkte vir u pad vorentoe en ek vra werklik dat die Hemelse Vader u sal bewaar en altyd vorentoe by u sal wees, ongeag wat voorlê op u pad. Baie lief vir u, baie liefde Letty. My maat, dis jy van Linsari hier. Ek dink so 40 jaar en meer, as ek dink aan alles wat ons saam deeggemaak het, al die wonderlike dae wat ons saam deeggebring, want dis al die wonderlike dinge wat ons gedoen het,
Dat is één ding wat altijd bij mij zal opkomen. En dit is jouw, hoe zal ik het zeggen, plat op je aarde geaardheid. Jij hebt niet voor één oomblik gedink, jij is beter als enig iemand anders te maak je saak waar die persoon is nie. En dit is so wonderlijke eigenschap. Ek denk aan die jare se grensbesoeke wat jy en ek en Corrie en van jou mense afgevlieg het om die kersgeskenkies te gaan uitdeel aan die mense wat ons grense bewaak het. Ek wil vandag net vir jou sê, baie, baie dankie vir jou wonderlijke vriendskap van al die jare en wat steeds nog voortgaan. En onthou, jy en ek het 'n afspraak vir 20 maart volgende jaar. Die afspraak is gemaak, ons gaan hom nakom, my ou liewe vriend. Jy moet 'n wonderlijke tyd hê. Ek hou gereeld contact met jou. En jy moet 'n wonderlike verjaarsdag hê. Sterkte by my ou maat.